Goeiedag dames en heren, welkom bij Nog Wiskunde in Afrikaans. En welkom ook bij mijn Back to Basics program. Ons is nou nog op die oomblik bezig om naar breuke te kijken, nee, en breuke sommetjies, breuke voorbeelden uit te werken samen met elkaar. Mijn vorige twee video's, wat ik begin het oor breuke, sal jylle die theorie kan krijgen, en dan ook breuke sommetjies, breuke plus sommetjies, wat jullie lekker samen met mij kan uitwerken. Die eerste video in hierdie reeks is mijn video oor maaltafels, en ik wil jullie aanraaien om die video ook te gaan kijken. Want ek sien baie leerders wat met hulle maaltafel sukkel ook. So maak seker dat julle die maaltafels kyk ook en oefen die maaltafels, want so ver as moontlik in hierdie Back to Basics reeks wil ek hê julle moet asseblief nie 'n sakrekenaar gebruik nie. Ek wil hê julle moet dink en ek wil hê julle moet julle maaltafels leer sodat julle minder afhanklik, skus, op 'n kalkulator op 'n sakrekenaar sal wees. Ons gaan nou vandag nog verdere breuke voorbeelde uitwerk, en soos julle kan sien, hierso het ons vandag minussommetjies, ons het vandag verskille. Vorige video was plussommetjies gewees, vandag sinne is minussommetjies. So, sonder om te veel te praat, kom ons gaan spring dadelijk weg daarmee. Kom ons gaan kyk net gou-gou vinnig weer na ons reels. Ons het nou gesê, as ons breuke plus of minussommetjies het, nee, hou nou mooi, breuke plus of minus sommetjies, wat doen ons dan? Dan moet ons eerste, voor ons die som doen, gaan seker maak, dat ons noemers diezelfde is. Ons noemers moet diezelfde wees. Dit is die heel eerste ding. As die noemers nie diezelfde is nie, dan moet ons die KGV gaan vind, tussen die noemers. En, hoe kry ons dan nou ons breuke na die KGV toe? Ons moet bo en onder met diezelfde getalletjie maal. Dit is jou drie reels wat jy moet onthou, spesifiek wanneer ons met breuke plus of minus somme werk. So, dit is baie belangrik. Jy moet heel eerste, voordat jy enige breuke somme beginne doen, moet jy heel eerste vir jouself gaan seker maak, het ons 'n breuke plus sommetjie of 'n minus sommetjie of 'n maal of 'n deel. Goed, die maal en deel sommetjies, hierdie sal ons later na kyk, maar vir nou, fokus ons op breuke plus of minus. En as jy dan nou sien dat jy plus of minus het, dan het jy hierdie drie stappies wat jy moet doen. Noemers dieselfde, hoe kry ons hulle dieselfde? Ons gebruik die KGV en dan maal ons bo en onder met dieselfde getalletjie. Ok, nou, net soos in my vorige video, as jy nou saam met my werk hierso, voordat ons elke nuwe sommetjie probeer, wil ek hê jy moet eerst die video pause en dan moet jy die sommetjie op jou eie probeer doen gou-gou. Draai hom op jou eie. En as jy nou klaar gedoen het, dan play jy weer die video en dan kyk jy of jy dieselfde antwoord as ek kry. As jy nie dieselfde antwoord kry nie, rewind hom, nee, gaan terug na die begin toe. En probeer die sommetjie weer doen. Maar hierdie keer het jy mos nou my oplossing gesien. So nou dat jy 'n idee van die oplossing het, probeer die sommetjie weer doen. En kyk of jy hom dan reg kry. En dan kan jy weer die videoetjie kyk. As jy nou nog steeds nie reg kry nie, dan herhaal jy net die proses. Nee, jy gaan weer terug na die begin toe. Probeer hom weer op jou eie doen en gaan so met hom aan totdat jy die sommetjie 100% reg gedoen kry. Ok, en dan sal jy sien, wanneer jy die volgende somme doen, dan gaan hulle ook makliker raak. Goed, so ons gaan nou wegspring met nummer A. So ek vraag jou nou, pause gou-gou die video, goed, en dan doen jy gou-gou nummer A. Ok, nou kom ons gaan kyk gou-gou saam na wat die antwoord is by nummer A. Ek sien ek het 'n breuke minus sommetjie. So, as ek breuke minus, moet my noemers dieselfde wees. Is hulle dieselfde? Nee, hulle is nie. Ek het 'n 3 en ek het 'n 8. So, ek moet hulle dieselfde maak. Hoe doen ek dit? Ek moet gou gaan kyk na 3 en 8 se veelvoude, want ek moet die kleinste gemene veelvoud gaan kry. So, kom ons skryf gou veelvoude vir 3 neer. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 en 24. En kom ons skryf veelvoude vir 8 neer. 8, 16, 24. Ah, ok, right, daar sien ek nou. Hier het ek 'n 24 en hier het ek ook 'n 24. En dis dieselfde. So daai 2 is my kleinste gemene veelvoud. So ek moet nou my breuke so omskakel dat ek 2 breuke het wat nou al 2 op 24 staan. Ok, nou, hoe maak ek vir 3 na 24 toe? Wat moet ek vir 3 maal om 24 te kry? Dit is 3 maal 8. En as ek onder met 'n 8 maal, dan moet ek bo ook met 'n 8 maal.
en 2 maal 8 is dan 16. Goed, wat moet ik met de 8 doen zodat ik 24 kan krijgen? Hoeveel moet ik maal hier zo? Ik moet hier maal met 3, 8 maal 3. So 8 maal 3 is 24 en als ik onder met de 3 maal moet ik boe ook met de 3 maal en dit gee dan vir my 5 maal 3 en dit is 15. So op die ouwend van die dag het ek nou 16 op 24 minus 15 op 24. My antwoord gaan nog steeds op 24 staan, hè? Onthou nou, net soos met de plus sommetjie, jou noemers bly dieselfde. 24 hier, 24 hier en jou antwoord gaan ook op 24 staan. So ons het dan nou 16 minus 15 en dit is dan 1. So my antwoord hier is 1 op 24. Right, het jy dieselfde gekry? As jy het gekry het, baie goed. So kom ons gaan nou aan na nommer B toe. Pause nou gou weer die videokie en dan probeer jy gou nommer B op jou eie doen. Ok, kom ons gaan kyk gou na die antwoord. Ons het 'n minus som, het ek dieselfde noemers? Nee. Ek moet dieselfde noemers gaan soek. Hoe doen ek dit? KGV tyd. Nou, hier het ons klaar die veelvoude van 8 neergeskrywe. So ons hoef dit weer te doen nie. So kom ons gaan skryf nou net gou die veelvoude van 6 neer. 6, 12, 18, 24. Ah, ok, right, weer 24. Nee, sien julle, daar is 24 en daar is 24. So, in hierdie sommetjie, weer eens, is my KGV, my kleinste gemene veelvoud, is weer 24. So, nou soek ek weer 2 breke wat op 24 gaan staan. Net soos met die plus sommetjies, nee? Onthou, soek eerst de noemers wat dieselfde is, KGV as hulle nie is nie, en bo en onder met dieselfde ding moet ons nou maal. Nou, wat moet ons 8 mee maal om 24 te kry? Hierso het ons het ook gedoen, nee? Het is 8 maal 3. En as ek onder met de 3 maal, dan moet ik boe ook met de 3 maal. 7 maal 3 is dan 21. Wat moet ik een 6 mee maal om 24 te krijgen? Ik moet een 4 maal. En als ik onder met de 4 gemaal het, dan moet ik boe ook met de 4 maal. En 5 maal 4 is dan 20. So, dit gee dan nou vir my antwoord wat ook op 24 moet staan. En 21 minus 20 is weer 1. So my antwoord is weer 1. Op 24. Ok, baie goed as jy dieselfde as ek gekry het. Nou gaan kyk ons na nommer C. Pause nou weer gou die video, probeer gou C op jou eie doen. Goed, kom ons spring nou gou weg. Kom ons gaan kyk wat kry ons hierso. Dis 'n minus sommetjie, beteken my noemers moet dieselfde wees. Maar hier is 'n 5 en hier is 'n 4, hulle is nie dieselfde nie. So, nou moet ek eerst die KGV gaan soek tussen 5 en 4. So kom ons skryf veelvoude van 5 neer. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ok, en veelvoude van 4 is dan 4, 8, 12, 16, 20. Ok, right, hier sien ons nou. Ons sien daar is 20 en ons sien daar is 20. Daai 2 is gemeen. Dit is dieselfde van al twee se veelvoude. So dit is die kleinste gemene veelvoud. So nou soek ek 2 breke wat op 20 staan, minus en 'n ander breek op 20. Wat moet ek 'n 5 mee maal om 20 te kry? Ek moet 5 maal 4. So as ek onder met 4 maal, moet ek bo ook met 4 maal. Dit gee dan vir my 16 op 20. Wat moet ek vir 4 maal om 20 te kry? Ek moet maal met 'n 5. En as ek onder met 'n 5 maal, moet ek bo met 'n 5 maal. 3 maal 5 is dan 15. So dit gaan vir my antwoord gee wat op 20 staan, en dan het ek 16 minus 15 is weer 1, so my antwoord is dan 1 op 20. Alright, het jy dieselfde as ek gekry? Is baie goed as jy dieselfde as ek kry hoor, baie baie goed, hou so aan. Ons probeer nou nommer D. So, gou gou, pause gou weer die video, en dan doen jy gou gou nommer D op jou eie, en dan kyk jy wat jy kry. Right, kom ons kyk nou gou gou. Het is een minus sommetjie, nee. Onthou, kyk altyd eerste wat se type som ons het. Het is een minus sommetjie. So, ek moet my noemers dieselfde kry. Daar is 'n 3 en 'n 12, so dis nie dieselfde nie, so nou moet ek gou-gou KGV gaan doen. Kom ons skryf gou die veelvoude van 3 neer. 3, 6, 9, 12, 15. Ok? En die veelvoude van 12, kom ons skryf dit neer. 12, maar, ok, ja, ok, right, kyk, kan julle sien? Ja, ons kan sommer stop daar so, nee.
Daar is 12 en daar is 12. Ons hoef eers na 12 sinne verder te kyk hier. Daar so is my KGV. Nee, die kleinste gemene veelvoud is 12. So ek soek dus nou twee breuke wat op 12 staan. Ok, en nou moet ek hierdie verander so dat ek hulle op 12 kan kry. Nou wat moet ek 'n 3 mee maal om 12 te kry? Dis 3 maal 4. As jy sukkel met hierdie, as jy sukkel met 'n 3 maal 4, dan kan jy ook hier gaan kyk. Dit was 1, 2, 3, 4. Toe ons by 4 kom, toe is ek by die 12. So die 12 is die vierde veelvoud van 3. So met ander woorde, dis 3 maal 4. Nee, dis nog 'n manier om te sien 3 maal hoeveel is 12. Ok, maar jy is mos nou veronderstel om jou maaltafels te ken al op die stadium, want jy het ons nou geoefen. Nee, jy het ons my eerste video gekyk en jy het geoefen. So jy het nie nou meer 'n calculator nodig, jy weet nou al. 3 maal 4 is 12. As jy nog nie weet nie, gaan kyk weer, gaan oefen weer. Het is baie belangrijk, dames en heren, dat jylle jylle maaltafels goed ken. Jou maaltafel is die fondasies van jou wiskunde. Goed, as jy jou maaltafels nie goed ken nie, dan kan jy maar verseker weet, gaan jy sukkel met al jou ander wiskunde ook. So dit begin by jou maaltafels. Dit is die belangrijkste gedeelte. As jy die maaltafels van jou recht kry, beloof ek jou, sal jou ander wiskunde ook beter beginne raak. So oefen dit, oefen dit. Ok, so kom ons gaan aan. 3 maal 4, en as ons nou onder met 'n 4 maal, moet ons bo met 'n 4 maal. 2 maal 4 geef my 8. Nou, hierdie breek, 5 op 12, en ons onthou nou, soek 'n breek wat op 12 staan, maar hy staan alreeds op 'n 12. Nee, ek hoef niks in hom te doen nie. Hy is alreeds op 'n 12. Kan jy sien, daar is 12, daar is ook 12. So, hy bly net so. Ek hoef niks met hom te doen nie. Dit bly 5 op 12. Dit gee nou vir my antwoord wat op 12 gaan staan, en nou het ek 5 minus 8, en dit is 3. Kruit. Nee, is makkelijk, as jy weet hoe dit te doen, nee. As jy so baie lekker oefeninge saam met my, daar raak het later makkelijk, nee. Jy sien ons nou precies wat om te doen. Is nou nie meer moeilikie, glad meer moeilikie. Ok, nommer E, spring gauw weg met nommer E. Kyk gauw of jy hom reg kry. Pause die video, dat doen jy hom nou gauw. Alright, kom ons gaan kyk na die antwoord. Dit is een minus som. Onthou, heel eerst, ons kyk altyd eerst wat se type som ons het. Ons het een minus som. So beteken, my noemers moet dieselfde wees as ek hom wil uitwerk. Maar hier is 12 en hier is 8. So dit is nie dieselfde nie. So nou moet ek gauw KGV gaan soek. Kom ons gaan skryf die veelvoude van 12 neer. 12, 24, 36, 48, 60. Ok. Kom ons gaan skryf die veelvoude van 8 neer. Hierso het ons uiteindelik al reeds gedoen. Daar so sla die veelvoude van 8, maar kom ons skryf dit gou-gou weer neer. Kom ons verfris net gou-gou ons gees. Dan kry ons nou. 8, 16, 24, daar sien ek nou. Daar is 'n 24 en daar is 'n 24. So die KGV tussen hierdie twee breuke, tussen hierdie twee noemers, is 24 weer eens. Nee, net soos die eerste twee is weer 24. So kom ons gaan soek nou. Twee breuke wat al twee op 24 moet gaan staan. Wat moet ek 'n 12 maal om 24 te kry? Ek moet vir 12 met 'n 2 maal. En as ek onder met 2 maal, moet ek bo ook met 'n 2 maal. En 7 maal 2 is 14. Wat moet ek vir 8 maal om 24 te kry? Ek moet hom met 'n 3 maal. En as ek onder met 'n 3 maal, moet ek bo met 'n 3 maal. En 3 maal 3 is 9. So nou kry ek 'n antwoord wat op 24 gaan staan. En 14 minus 9 is 5. Goed, makkelijk. Is baie makkeliker. Het raak al hoe makkeliker hoe meer ons oefen. En dis die ding van wiskunde, nee. Wiskunde raak al hoe makkeliker en makkeliker hoe meer jy dit oefen. So, wanneer jy nou wiskunde leer van hier af voor en toe, oefeninge. Dit is die groot en die belangrike ding van wiskunde. Jy moet net soveel as moontlik oefeninge doen as wat jy kan. Nou, volgende enetjie, as jy nou nog alles reg het tot hier, so toe baie mooi, baie goed gedoen, hè? So kom ons gaan aan met nummer F. Pause gou die video, draai hom op jou eie. Right, kom ons kyk nou wat kry ons. Weereens, ons begin by die begin, dis 'n minus som. So my noemers moet dieselfde wees, maar aan die een kant is 20, aan die ander kant is 15.
Dis nie dieselfde nie. So nou moet ek die KGV gaan soek, sodat ek hulle dieselfde kan kry. So kom ons skryf die veelvoude van 20 neer. 20, 40, 60, 80, 100. Kom ons skryf die veelvoude van 15 neer. 15, 30, 45, 60. Ah, ok, right, daar sien ek nou. 60 en 60. So die kleinste gemene veelvoud tussen 15 en 20 is 60. So ek gaan soek 2 breuke en al 2 van hulle moet nou op 60 gaan staan. Wat moet ek 'n 20 mee maal om 60 te kry? 20 maal 3. Jy kan het ook aftel. 1, 2, 3. Ok, so 20 maal 3 geef my 60. En as ek onder met 'n 3 maal, moet ek bo met 'n 3 maal. En dit is dan 9 maal 3, boek aan die lijn, en 9 maal 3 is 27. Wat moet ek vir 15 maal om 60 te kry? Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4. So ek moet 4 keer maal, nee. So 15 maal 4 is 60, en as ek onder met 'n 4 maal, moet ek bo met 'n 4 maal, en 4 maal 4 is 16. Goed, so nou kry ek 'n antwoord wat op 60 gaan staan, en ek het 27 minus 16, en hoeveel sal dit dan wees? 11. Goed. So, as jy nou sukkel met, oké, okay, kom ons kyk gou-gou, as jy nou sukkel met die sommetjie, nee, dis 27 minus 16. So kom ons kyk gou-gou. 7 minus 6 is 1, en 2 minus 1 is ook 1. So my antwoord is 11. Oké, okay, nie te moeilik nie, nee. Easy peasy. Onthou nou asjeblief, As jy die sommetjies wil doen, doen het op hierdie manier, want ek wil regtig waar hê, julle moet nie 'n sakrekenaar gebruik nie. Ok, ek wil regtig waar hê, julle moet nie 'n sakrekenaar gebruik nie. So, dink 'n bietjie, dink en oefen jou metodes. Nou, spring gou-gou weg, pause die video, spring gou-gou weg, en dan doen julle nommer G. Ok, nou, kom ons gaan kyk, hoe lyk G? Is gelyk aan, dis 'n minus som. 10 en 4, ok, so ek moet my noemers dieselfde gaan maak. Veelvoude van 10, kom ons kyk. Dit is 10, 20, 30, 40, 50. Ok, jy hoef net so paarkies hier neer te skryf, nee? Net totdat ons kan sien dat ons die KGV wel kan vind. Veelvoude van 4, dit is 4, 8, 12, 16, 20. Ok, right, hier sien ek nou. 'n 20 en 'n 20. Goed, so 20 is die KGV tussen 4 en 10. Nou, al twee breuke moet nou op 'n 20 staan. Wat moet ek 'n 10 maal om 20 te kry? Dis 10 maal 2, en as ek onder met 'n 2 maal, moet ek bo met 'n 2 maal, so dit geef my 3 maal 2 bo aan die lyn, en dis 6. So, 3 op 10 is dieselfde as 6 op 20. Wat moet ek 'n 4 maal om 20 te kry, ek moet 'n 5, 4 maal 5 is 20, en as ek onder met 'n 5 maal, moet ek bo met 'n 5 maal, en 1 maal 5 bly 5. So nou het ek my antwoord wat op 20 staan, en dan het ek 6 minus 5, en dit is 1. So die antwoord is weer eens 1 op 20. Great stuff. Baie maklik, nee, ons kan nou 'n bietjie vinniger deur hulle gaan. Nommer H, doen gou-gou nommer H op jou eie. Goed, kom ons gaan kyk. Ek het 'n minus sommetjie, maar ek het 'n 10 en 'n 8. My noemers is dieselfde nie. Moet hulle gou-gou dieselfde gaan maak. So kom ons gaan kyk nou weer. Veelvoude van 10. Hierso het ons dit klaar gedoen. So kom ons vat daai veelvoude van 10 wat ons nou klaar gedoen het daarso. En kom ons gaan kyk nou gou-gou na veelvoude van 8. Ons het 8, 16, 24, 32, 40. Ok, right. Daar sien ons nou. Daar's 'n 40. En daar is 'n 40. So die KGV tussen 8 en 10 is 40. So nou soek ek twee breuke wat op 40 moet staan. Wat moet ek 'n 10 mee maal dat ek 40 kan kry? Dis 'n 4. En as ek onder met 'n 4 maal, moet ek bo met 'n 4 maal. En 7 maal 4 is 28. Wat moet ek vir 8 mee maal om 40 te kry? Ek moet hom met 'n 5 maal. En as ek onder met 'n 5 maal, moet ek bo met 'n 5 maal, en 5 maal 5 is 25.
So op die eind van die dag gaan ek 'n breek hê wat op 40 staan en 28 minus 25 is 3. So sy antwoord is dan 3 op 40. Ok, dames en heren, en dit bring ons nou na die laaste enetjie toe. Ons laaste enetjie vir die dag. So, pause gou die video en dan spring jy weg met hom en dan kyk jy of jy dit kan kry. Ok, goed, nou, nommer I is so effense van 'n tamaleekie, nee. Want, as jy nou gaan kyk na die veelvoude van 13 en 17, dis baie snaakse getalle, nee. So 13 se veelvoude is 13, 26, 39, 52, ensovoorts, ensovoorts. En 17 is nog snaakser, 17, 24, en so verder gaan het aan, nee, dis baie snaakse getalle. So, as jy nou mooi netjies uitgewerk het en jy dit reg gedoen, dan sal jy later gesien het, hier gaan jy by 221 kom, en hier gaan jy ook by 221 kom, en dit sal dan die KGV wees, tussen 13 en 17. Maar, wanneer jy breke somme doen, en jy kry sulke moeilike noemers om mee te werk, dan sal het ok wees, dan sal het ok wees om 'n kalkulatorkie in te span, nee. In ons maaltafels, het ons nie regtig gaan kyk na die maaltafels van 13 en 17 nie. Ons gaan nooit regtig waar so hoog werk in maaltafels nie, jy hoef nie so ver te onthou nie. So wanneer jy 'n moeilike getalle kry soos 13 en 17, dan is het ok, dan mag jy daarom so 'n bietjie kalkulatorkie inspan. Ok, so ek weet nou, dis baie teenstrydig met wat ek in die begin gesê het, geen kalkulators nie. En as jy hierso uitgekom het by 221, sonder 'n kalkulator, baie, baie mooi, nee, dis baie goed. Dis baie goed dat jy daar uitgekom het. Maar as jy nou by nommer E 'n kalkulator ingespan het, dan sal ek nou nie raas nie. Nou, as jy partykeer sukkel om die KGV te kry, wat jy mag doen, is jy mag sê, kom ons vat die KGV is 13 maal 17. Jy maal die 2 met mekaar, 13 maal 17. En as jy nou jou kalkulator vat, en jy maal 13 met 17, dan kry jy ook weer 221. Goed, so op die ouend van die dag gaan ons nou hier twee breke skep. En hierdie twee breke moet al twee op 221 gaan staan. Nou, wat het ons vir 13 meegemaal om 221 te kry? Ons moet gesê 13 maal 17. So as ek nou onder die lyn met 'n 17 maal, dan moet ek mos nou bokant die lyn ook maal met 'n 17. So dan het ek 9 maal 17 bo die lyn en dit is 153 dan. Ok, wat moet ek vir 17 gemaal het om 221 te kry? Ek moet om met 'n 13 gemaal het. En as ek onderkant die lyn maal, moet ek bokant ook maal. So dan het ek 11 maal 13 en dit geef my 143. Ok, nou kan ons hierdie sommetjie klaarmaak. So my antwoord gaan staan op 221 en dan het ek 153 minus 143 en dit is 10. So sy antwoord gaan wees 10 op 221. Goed, as jy nommer I reg gekry het, as jou antwoord reg is, baie mooi, geef jouself daar 'n klomp punte. En klop jouself sommer op die skouer daar, so jy het baie mooi gedoen om daai antwoord te kry. So onthou nou, wanneer dit moeilike breuke is, soos 13 en 17, dan is het alright, dan kan jy kalkulator doen. Maar sorg dat jou methodes dieselfde bly. Goed, dames en heren, kom ons vat gou vas. Onthou nou mooi, nee, my vorige video en hierdie video was nou gewees plus en minus sommetjies. En onthou nou asseblief mooi, wat doen jy as jy plus en minus sommetjies het? Jy moet gaan kyk, is my noemers dieselfde? En as hulle nie is nie, dan moet jy hulle dieselfde gaan maak. En hoe doen ons dit? Ons gaan vind die KGV tussen my noemers. Die kleinste gemene veelvoud. En dan maal ons bokant die lyn en onderkant die lyn met dieselfde getal om 'n ekwivalente breek te skep en dan kan ons die som gaan uitwerk. Ok, so onthou dit nou. My volgende video's gaan ons gaan kyk na breke maal en deelsommetjies. En hulle is heel wat makliker, minder moeite as breke plus en minus sommetjies. Met breke is jou plus en minus sommetjies altyd die moeilikstes. Goed, dankie dat julle weer vandag saam met my gekyk het en saam met my geleer het. Ek hoop julle verstaan julle breke nou so klein bietjie beter. Gaan like en subscribe in my kanaal.
klik die notification, zodat je kan zien wanneer ik nou die maal en deel sommetjes gaan oplaai, nee. En vertel al jullie vrienden van die lekker wiskunde wat we samen doen en hoe makkelijk dit is. Is glad nie moeilik nie. Ik hoop jullie het allemaal een baie lekker dag verder en dan sien ek jullie weer in mijn volgende video. Pas jullie zelf op tot dan. Mooi blij, tot ziens.